Donderdagoggend waarsku die weerdiens teen ewige donderstorms hier in dele van die Karoo en die Suidkus. Dit is as gevolg van 'n boligtrog wat moontlike vinnige swaar reënbuie kan veroorsaak, hoofsaaklik die oggend of groot hoeveelhede kleinhaal, so hier is die voorspelling. Vroeg die oggend gaan dit mistig wees daar in die ooste en dele van KwaZulu-Natal met reënbuie wat al vroeg gaan beweeg hier oor dele van die Noord-Kaap. Ewige donderstorms sal voor die middag beweeg oor dele van die Karoo en die Suidkus en dan ooswaarts versprei oor Nelson Mandela Bay, wat sal dan opklaar teen die middag met net 'n paar reënbuie later moontlik hier in dele van Namakwaland en in die suide van die Karoo. Meeste van die stormweer gaan die oggend wees met verspreide donderbuie wat gaan beweeg hier oor die suidelike deeltes van die Karoo en dit sluit in die Suid-Kaap en dele van Nelson Mandela Bay. Die wind gaan matig waai al langs die ooskus en hier in Kaapstad en dan gaan 'n noordewind ook optel hier oor die westelike binneland. In die Wes-Kaap, vroeg die oggend kan 'n reënbui beweeg naby aan Klein Willem met 'n reënbui wat weer kan terugkeer vanaf laatmiddag. Dis 'n winderige middag teen tye vir Kaapstad met 'n maksimum van 21 en dan so 19 in Hermanus en Bredasdorp. Meeste van die oggendbuie sal beweeg hier oor Laingsburg, maar stormweer is moontlik oor Beaufort Wes wat sal strek hier oor dele van die Klein Karoo en dan dit sal ooswaarts versprei deur die loop van 'n donderdagoggend hier oor Nelson Mandela Bay in die weste van die Oos-Kaap. Dit bly droog daar in die ooste van die provinsie met 5 aanvanklik in Matatiele, later 21 en 'n noordoostewind wat matig gaan waai in Port St Johns. Vroeg die oggend miskol in dele van KwaZulu-Natal, maar dan later gaan dit eintlik maar 'n lieflike middag wees met temperature ook so in die middel 20s. Ons verwag ook miskolle donderdagoggend in die valleie van Mpumalanga en wolke daar in die Laagveld, net so 17 in Ermelo en na 4 in Sekhunan, Standerton, maksimum van 20 asook in Emalahleni. Het raak dan meestal bewolk daar in die Laagveld met 'n 10 tot 30% kans vir motreën en ligte reentjie wat kan val in Thohoyandou en dan 24 in Thabazimbi die middag asook in Mokopane. Dit gaan 'n droë donderdag wees vir Noordwes, maar hier en daar gaan daai noordelike wind bietjie optel oor die weste en in die omgewing van Mahikeng. Die oggend gaan reënbuie en heelwat wolke beweeg oor die Noord-Kaap met verspreide donderbuie wat sal beweeg daar oor die suidelike gedeeltes. En dan later kan 'n band reënbuie weer vorm hier oor die westelike binneland wat strek oor Springbok en die storms sal opklaar teen die middag. Dit is meestal droë dag vir die Vrystaat, 7 aanvanklik in Bloemfontein, 21 en 20 in Bethlehem asook in Ficksburg. En dan is dit 'n gemaklike wintersdag vir Gauteng, sonskyn weer, 19 in Johannesburg en 21 in Pretoria. Kom ons kyk nou na ons buurland Namibië en daai trog gaan heelwat wolke al begin stoot hier oor die suidelike gedeeltes, reënbuie moontlik oor die suidelike kuslyn. Die wind gaan optel en Mariental moet ook daai noordelike wind soos ons duidelik hier gaan sien, kan ook optel oor die noordelike gedeeltes. Dan Vrydag het ons 'n afstandsweerstelsel wat gaan vorm hier oor die suidelike kus van ons buurland Namibië wat nou reën en donderbuie gaan veroorsaak in die omgewing. Meestal sonskyn toestande in die ooste van Suid-Afrika. Dis teen die naweek waar daai 'n boligsisteem ook enkele reënbuie kan veroorsaak oor die sentrale en westelike binneland van Suid-Afrika. Dis al van my af, onweer of mooi weer. Geniet jou dag.